Goed, soos ek dan gesê, die eerste punt is, jy moet baie duidelik weet, wat wil ek graag hê? Wat is die deurbraak, die oplossing wat ek graag in my lewe wil ervaar? En wat baie belangrik is, die beginsel van die lewensbeginsel van geloof sê, jy het 'n vaste vertroue op daai prentjie en daai storie in jou kop, al sien jy dit nog nie in die fisiese nie. So ek kan nie sit en wag totdat dit deurbreek nie. Nee, as jy dit verstaan wat ons die afgelope maande al gesê het, in jou gedagtes, in jou gevoelens, in jou emosies, is jy besig om iets te create wat gaan manifesteer in jou lewe. Soos jy dink, so is jy. Wat jy dink en praat, sal jy ervaar. En dis hoekom ek en jy moet presies weet, in elke area, jy moet gaan sit, jy moet stil word, maak tyd daarmee en maak seker, wat is dit in detail wat ek graag fisies, finansieel, in verhoudings, in my loopbaan, wat ek graag wil ervaar.